by Kodesa, dis nou tussen 1990 en 1993, is daar 'n kontrak gesluit tussen die ou apartheidsregering en die nuwe demokratiese regering. Daar is 'n ooreenkoms gesluit, 'n ooreenkoms van vrede, 'n ooreenkoms van samehorigheid en respek tussen alle volke, kulture en nasies van Suid-Afrika. Alles het gelei tot die ontstaan van 'n nuutgebore Suid-Afrika waar almal onder een gemeenskaplike grondwet erken, eerbiedig en hanteer word. Daar was wenners en daar was verloorders. Die uitdagings was daar vir elkeen van ons om iets na die tafel toe te bring. Almal moes opoffer, almal moes help, almal moes hande vat. Niemand het gesê dit sal maklik gaan nie. 60% van hierdie land se wit mense het die potensiaal in hierdie land raak gesien. Baie van hulle wou vrede hê. Baie van hulle wou saamwerk om van Suid-Afrika sukses te maak. Nooit was dit hulle bedoelings om van die kontrak of ooreenkoms wat gesluit is by Kodesa af te sien nie. Nooit was dit hulle keuse om teen hulle woord te draai of om die kontrak wat gesluit is na 30 jaar te hersien nie. Dit was die fondament, riglyn en kompas waaraan F.W. de Klerk en Nelson Mandela gebou het. Dit is die rede hoekom hulle eervolle burgers van Suid-Afrika geword het. Dit is hoekom hulle die Nobelprys van vrede ontvang het, want hulle het iets bonatuurliks gedoen. Hulle het 'n land verenig en hulle het dit reg gekry. Ongelukkig kan ek nie dieselfde van ons huidige politieke leiers en regering sê nie. Rasisme word deur ons politieke leiers en partye lewendig gehou. Enige vorm van samehorigheid tussen wit brein en swart word sermuur deur hulle in die grond en vertrap. Alles gaan oor mag, alles gaan oor geld. Julius Malema sê F.W. de Klerk het bloed op sy hande. Miskien ja, maar net so het Nelson Mandela nog baie ander politieke leiers of komrits ook bloed op hulle hande. Hoeveel van ons landse soldate, vryheidsvegters, komrits, wit brein en swart het ook bloed op hulle hande? Hoeveel vrouens, wit brein en swart het ook bloed op hulle hande deur die dood van ongebore babas wat deur hierdie regering goedgekeur word? Abortus is niks anders as moord nie. Daar's nie wenners of verloders in die saak nie. Duisende Suid-Afrikaners wil vrede sien, baie wil saamwerk. Ja, hier is baie bloed, hartseer en verdriet op ons almal se hande. Baie mense het gesterf onder die vaandel van apartheid. Maar net so sterf duisende mense per jaar onder die bestuur van die nuwe nasionale regering, alles onder die vaandel van demokrasie. Almal is skuldig. Beide regerings het bloed op hulle hande. Niemand van ons is perfek of onskuldig nie. Nelson Mandela se woorde sal my altyd bybly: "When a man is denied the right to live the life he believes in, he has no choice but to become an outlaw. If you want to make peace with your enemy, you have to work with your enemy, then he becomes your partner." God het die apartheidsregering tot 'n val gebring. Hoekom? Omdat hulle mense verdruk het, omdat hulle mense vermoor het, en omdat hulle geld hulle God gemaak het. Daar's net een pad vorentoe vir Suid-Afrika, en dit is vergifnis. Ons moet mekaar vergewe en vorentoe kyk. Ons gaan nie 'n toekoms in die verlede vind nie. Daar staan geskrywe, Matteus 6:14-15, luister mooi na die woord van die Here: "As julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie." So die pad vorentoe is vergifnis, my liewe broer en suster. Kom ons kyk na Zimbabwe as voorbeeld van grondonteiening sonder vergoeding. Wie van hulle mense het grond gekry en wie nie? Vandag lewe baie van hulle op motte, rotte en spinnekoppe. Baie van hulle gaan gebuk onder armoede, werkloosheid en hongersnood. Baie van hulle mense is binne Suid-Afrika, want daar is niks van daardie pragtige land oor nie. Welkom in die donker wêreld van diktatorskap. Waar het al daardie haat, wraak en gierigheid hulle gebring? Nêrens nie. Kom ons kyk na die situasie binne Suid-Afrika. Daar is argumente onthawe omtrent 3000 wit boere in Suid-Afrika. Volgens ons landse politieke partye leier besit wit bestaande boere die meeste van al die grond binne Suid-Afrika. Gesteelde grond volgens hulle wat sonder enige finansiële vergoeding moet teruggegee word. Nêrens is daar bewyse dat hierdie grond deur wit bestaande boere of wit bevolking gesteel is nie.
Dit is alles leens uit die put van die hel uit. Grondonteiening sonder vergoeding is niks anders as goedgekeurde diefstal nie. Hoe vat jy grond van 3000 bestaande boere of wit bevolking en gee dit vir 50 miljoen bestaande vryheidsvegters hier buite? Wie gaan kyk en wie gaan vat? Wie gaan eet en wie gaan honger ly? Niks is verseker vir die dag van môre nie. Julle almal sit julle vertroue in mense en nie in God nie. Slim vang sy baas het my ouers my geleer. As jy nie wil hoor nie, dan gaan jy op die harde manier in jou lewe moet leer. Benoude katte maak benoude spronge. Julius Malema en Key, almal wat hom ondersteun, almal wat sy sienswyse volg, dieselfde as hy dink en praat en hom ondersteun aan wat sy sienswyse volg en hom as geloofwaardig ag en ondersteun, sal enigiets doen om beheer van hierdie land te kry. Hy is baie slinks, baie uitgeslaap en praat presies wat die mense van Suid-Afrika wil hoor. Hy misbruik sy mag, sy politieke podium, om die massas te mislei, om hom in beheer te kry. Die dag as hy in beheer is, gaan almal van hulle dieselfde pad as Zimbabwe stap. Waar het Robert Mugabe se haat vir wit mense omgebring? Nêrens nie. Die mense het vir hom, vir sy huisgesin, vir afgod, vir sorg, tot die dag van sy dood toe geglo. Hy het op sy eie mense getrap om bo uit te kom. En dit is presies wat Julius Malema en Key, almal van hulle, aan die mense van Suid-Afrika wil doen. Kwaad vir geld en om reg in eie hande te neem, om te haat en wraak te koester is nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. Dit is alles manifestasies van Satan af. Tydens al die openbare vergaderings reg oor die land het baie mense hulle bydraes en opinies kom gee oor grondonteiening sonder vergoeding. Elkeen het sy reg tot 'n stukkie grond kom opeis. Al het niemand bewyse van titelaktes gegee nie. Elkeen van hulle wil ons nou 'n stukkie grond van die wit bevolking verniet hê, van die wit boere verniet hê. Dit is die tipe beloftes wat deur ons regering, leierkorps en ander politieke partyleiers gemaak word. Net soos baie beloftes oor huise, water, krag, werksgeleenthede, gratis onderwys en gesondheidsorg ook gemaak is. Hulle maak beloftes wat hulle nie kan nakom nie. Ken julle hongersnood? Weet julle hoe voel dit om sonder kos te gaan slaap? Julle weet nie waarmee julle dobbel nie. Want Julius Malema en al sy navolgers, almal wat dieselfde praat as hy, wat dieselfde dink as hy, wat hom ondersteun, wat hy en Key nie vir julle sê nie, is die volgende. Luister baie mooi. Die Bybel leer vir ons, jy mag nie steel nie. Daar is 'n vloek op alles wat gesteel word. Kyk hoe lyk Zimbabwe, daar is absoluut geen vrug en seën van God oor daardie land nie. Julius Malema en Cyril Ramaphosa kan al die grond van Suid-Afrika vir hulle self vat. Sonder God se seën oor daardie grond sal hulle motte, rotte, spinnekoppe en sprinkane eet. Hoor vandag die woord van die Here, dit kom uit die troonkamer van God se huis uit, uit sy koninkryk uit, Spreuke 29 vers 24. Iemand wat gesteelde goed ontvang, gee nie om vir sy lewe nie. Hy weet die vloek sal hom tref, maar hy wil nie praat nie. Julle harte is met haat, wraak, leuns, gierigheid en moord besoedel. Nêrens kan ek vir Jesus Christus en julle besluite raak sien nie. En tog wil almal van julle graag hemel toe gaan. Dit is ons huidige regering se keuse om van die Kodesa ooreenkomste bespotting te maak. Dit is hulle eie keuse om teen die grondwet van Suid-Afrika te onderhandel en die ooreenkomste verbreek. God sien raak wat julle doen. Nooit maar nooit kan julle vertrou geword het nie. Nooit maar nooit kon julle vertrou geword het nie. Julle is nie werd om in die voetspore van Nelson Mandela en F.W. de Klerk te stap nie. Die woord sê moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Dit het ons op die harde manier in ons lewens geleer. Die eens magtige apartheidsregering het daardeur tot 'n val gekom. Vandag maak julle die keuses, julle die scepter in julle hand. Almal weet wat die ANC wil doen. Almal weet wat die EFF wil doen. Almal weet wat jy wil doen. Maar niemand vra wat God wil hê ons moet doen nie. Niemand luister na die stem van die Heilige Gees nie. Niemand vra na die wil van God nie. Julle is almal gedoem om tot 'n val te kom. Ek sê dit weer. Julle is almal gedoem om tot 'n val te kom. Die Satan hou lekker partytjie binne Suid-Afrika.
Julle speel 100% in Satan se kraal in. As die wit boere nie oorlog maak nie, dan sal die swart en bruin mense dit wel onder mekaar doen. Want wie gaan kyk en wie gaan vat? Wie gaan kry en wie gaan terugstaan? Vir die laaste 10 jaar word wit mense vir al die mislukkings van Suid-Afrika blameer. Tientalle staatsinstellings en ondernemings is bankrot gesteel, besteel en in die grond in bestuur. Ons word op alle terreine, alle vlakke van die samelewing vertrap, gehaat, verdruk, verkracht, besteel en vermoor. Arbeidswetgewing, BEE en rassekwotas maak dit vir ons onmoontlik om te presteer by die dag. Hoe verenig jy 'n land met rassekwotas? Hoe bou 'n mens aan 'n reënboognasie as jy daagliks daarvan uitgesluit word? God sien alles raak. Dis nodig dat jy dit hoor vandag. God sien alles raak. God sien hoe magteloos ons is. God sien hoe word ons behandel. Hoe word ons verdruk en gehaat hier in hierdie land. Ons is soos vrouens wat te kraam is sonder krag. Maar een ding moet julle weet. Ons wit bevolking ken die Here en hy ken ons. In hom sal ons ons volle vertroue stel. Ons het alles verdien wat na ons kant toe gekom het. Ons het 'n ongelooflike groot prys betaal. Ons hoogmoedigheid het ons tot 'n val gebring. Baie van ons voel mislei, misbruik en uitgelewer aan die dood. Wie ook al ons teenwoordigheid in hierdie land bevraagteken, doen dit nie net aan ons nie, maar ook aan die lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Dis nou die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is ek is koning van volke, van nasies wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is, wat hemel en aarde geskaap het. God het ons hier geplaas vir 'n doel en 'n rede. Sy perfekte wil moet in alles geskied. Ek en my huisgesin het 'n bediende in die huis en 'n man wat in ons tuin werk. Vir oor die 10 jaar versorg ons hulle die beste wat ons kan. Ons gee klere, geld, bonusse, kos, komberse, medisyne, skoolklere vir die kinders. Ons gee alles wat ons moontlik kan. Vir 27 jaar al betaal ons belasting aan hierdie onbeholpe regering. Ons help op die strate, ons help in die kerke, ons help in die hospitale. En nog steeds is daar mense hier buite wat dink hulle kan ons platant beskuldig dat ons volgens hulle sienings niks vir ons medemens doen nie. Ons is almal rassiste. Almal van ons word se muur onder dieselfde kamp geskeer. Dit alles terwyl hulle in hulle groot salarisse verdrink. Hulle kan net gemoedere ophits en rassehaat veroorsaak. Dis al wat hulle kan doen. Jy sien hulle nêrens vanaand as iemand honger gaan slaap nie. Jy sien hulle nêrens vanaand as iemand sy of haar werk verloor nie. Jy sien hulle nêrens vanaand as iemand siek word nie. Jy sien hulle nêrens vanaand as 'n persoon in ijskoue plakkers hit in die aand moet gaan bad of toilet toe gaan. Jy sien hulle nêrens vanaand as iemand onder geweld, haat en misdaad deurloop nie. Hulle is absoluut nêrens te sien nie. Hulle is net daarop uit om Suid-Afrika te verdeel. Hulle is net daar om hulle self te verryk ten koste van ander wat in blikhokke bly. Hulle haatlike optredes, beskuldigings, verwyte en haat maak ons land siek. Alles wat deur Nelson Mandela en E.W. de Klerk opgebou is, word se muur deur hulle haatlike optredes van die tafel afgevee. Rasisme word juis deur hulle dwaase uitsprake en optredes lewendig gehou. Demokrasie kan net werk as daar respek vir almal se kultuur, taal, geloof en geskiedenis is. Dis al hoe dit kan werk.